Wagte vrienden, welkom terug bij die Kerk in Afrikaans. Vandaag wil ons bykie gesels oor die waarheid. Wat is die waarheid? Het is toch interessant dat tijdens Jesus' verhoor het Pilatus op een stadium gevra, wat is die waarheid? En dit laat mens skrik en laat mens wonder dat was daar ooit een tijd in die wereld wat mense regtig die waarheid geken het. Nou, vandaag leef ons eindelijk in een meer leenachtige wereld. As ons maar denk aan Donald Trump, wat die frase fake news nou populair gemaakt het, dan besef ons eindelijk hoe erg die leens in die wereld ook vandaag is. En dat mens omtrent niet meer weet wat er nie is waar en wat er nie is een leen. En nou, in Ierland sit ons met die hele Brexit ding, en nou wonder een mens baie keer of die Brexit idee nie ook maar op leens gegrond was nie, en dat het nou een groot nachtmerrie word vir allemaal, en eindelijk het die hele ding maar as een leen begin. Nou, ek wil vir ons een stukkie lees uit die woord van die Here uit 1 Timoteus 3 uit, en ons gaan lees vanaf vers 14. Kom ons hoor bykie wat staan daar in 1 Timoteus 3 oor waarheid. Ek skryf hierdie dinge aan jou, hoewel ek hoop om gauw naar jou toe te kom. In geval my komst vertraag word, sal jy dus weet hoe iemand om moet gedra in die huisgesin van God. Dis die gemeente van die levende God. Die gemeente is die draer en beskermer van die waarheid. En dit staan bo alle teenspraak, dat die geopenbaarde waarheid van ons godsdienst groot is. As mens het Jesus in die wereld gekom, deur die Gees is bevestig dat die reg aan sy kant is. Aan die engele het hy verskyn. Aan die heidenasies is hy verkondig. In die hele wereld is hy geglo en in heerlijkheid is hy opgeneem. Nou vriende, een ding wat ons van mekaar kan sê is dat leens is gewoonlik vernietigend. As ons denk aan die inval in Irak, dier die Amerikaners, dat die hele inval was gegrond op een leen, dat Saddam Hussein om een of ander reden nou wapens gehad het, chemische wapens gehad het, van massavernietiging, en dit was glad nie so nie, dit het nie eers bestaan nie. En op grond van die leen is daar duisende mense dood, baie mense se lewens is totaal verwoes, baie mense is verplaas, hulle moes vlug uit die land uit, en na hoeveel jaar is daar nog steeds nie vrede in daar die omgeving wat begin het met een groot leen. Dat honderde miljoene mense dood in die vorige eeuw in die wereld oor leens, en gewoonlik is dit maar idees wat aan mense verkoop word en mense wat hierdie idees volg, en as gevolg daarvan word mense vernieuw en vernietig. So een leen begin dalk met iemand se persoonlijke voordeel in gedachte. Mense wil geld maak daaruit, mense wil roem, persoonlijke roem kry, mense wil mag daardoor kry, dan begin hulle een leen, en uiteindelik word die leens verskriklike vernietigers van gemeenskappe, van mense lewens. As ons bijvoorbeeld maar denk aan Brexit, dan is daar dit maar een van die dinge dat in Engeland nou is daar mense wat Brexiteers is, en daar is ander mense wat graag in die Verenigde Europa wil bly, en skielik het mens twee groepe nou, wat mekaar nie kan vat nie, mekaar haat, en skielik is daar verdeeldheid in gesinne, in vriendskappe, in werksplekke van mense wat pro-Europa is en mense wat dan Brexiteers is. En onmiddellik het jy klaar type van oorlog tussen mense, het jy klaar verwydering tussen mense, net as gevolg van leens. So, leens, vriende, vernietig. Leens breek af. En ons as kinders van die Here moet so ver as moontlik wegbly van leens af, want leens gee jou eintlik die reg om iemand anders af te kraak, af te breek, te haat, op neer te kyk. Dis wat in die wêreld gebeur, ook in Suid-Afrika, oral waar een groep, een ander groep,
met leens beswadder, en dan het mense, voel mense, het hulle die reg om die groep wat dan nou beswadder word, sleg te behandel, selfs dood te maak, soos die boere in Suid-Afrika. Ons weet dat die gevegte teen die boere, die kriminaliteit teen boere is absoluut gegrond op leens, wat mense wat nie vir hulself kan dink nie glo, en omdat boere sleg gemaak word, word hulle doodgemaak. En so gaan het in die hele wereld. Leens werk nie, leens vernietig. Leens breek af. En dit maak mense seer, dit vernieuw mense. Daarom moet ons as Christene so ver van leens af wegbly as wat ons kan. En dit geld ook in ons persoonlike lewe, vriende. Een leen vernietig nie net op groot makropolitieke vlakke. Dit vernietig ook tussen ons, tussen mekaar, dit vernietig vriendskappe, dit vernietig huwelike, dit vernietig gesinne. Christene kan nie met die leen saamleef nie. Christene moet leens uit hulle lewe verwyder. Ons moet waarheidsmense wees. Christene is altyd waarheidsmense, want sien vriende, die waarheid bou op. Die waarheid maak ons vry, dit laat groei, dit laat gedei, dit laat mense floreer. En die Here Jesus is die waarheid. As mens kyk na die gedeeltekie in Johannes 14, terwyl hy met sy disippels gepraat het, het hy gesê, ek is die waarheid en die lewe. En in Johannes 10, die gedeeltekie wat hy praat oor die goeie herder, sê hy, ek is die goeie herder, ek het gekom nie om te steel nie, nie om te vernietig nie, maar ek het gekom sodat jy die lewe kan hê en dit in oorvloed. Dit is Jesus, hy is die waarheid. Wat die waarheid is, is dit soos 'n stroom water, soos die visie wat Esegiël gehad het, van die stroomwater wat onder die tempel uitvloei, en oral waar die water kom, is daar lewe. En soveel so dat daar 'n boom is, wat elke maand van die jaar vrugte gee. Dit is die waarheid, dit is wat die waarheid bring. En daarom, die waarheid van Christus bou op, die waarheid van Christus bring lewe. En die waarheid van Christus is doodgewoon, dat God mense lief het, dat God met die wêreld wil bemoeienis maak, dat Jesus gekom het sodat ons verlos kan word. Johannes 3 vers 16 wat sê, so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enige gebore seun gegee het, sodat mense nie verlore mag gaan, maar dat mense wat in hom glo gered kan word. Dit is die waarheid van Jesus Christus. En dit is die waarheid wat deel moet word van die wêreld. Ons praat baie keer oor die feit dat ons as kerk is soos 'n huisgesin, waar ons saam met Jesus en saam met die Vader en saam met die Heilige Gees leef in een huis, is 'n huisgesin. En God wil hê dat mense moet inkom, sy verlore mense, sy verlore skepsels, wie hy baie lief is. Hy sit elke dag, elke aand by die tafel en hoop, daar kom nuwe verlore mense in, daar loop nuwe mense by sy deur in en word deel van sy gesin. Dis die waarheid van Jesus. Dis die waarheid van Christen wees. Vriende, en die wonderlikste dingetjie wat ons nou gelees het uit vandag se skrifgedeelte is dat ons as die gesinnetjie van die Here Jesus Christus, ons is die beskermers van die waarheid. En daardie waarheid oor Christus is 'n groot, groot krag. 'n Buitengewone groot krag in die wêreld daar buite. En ons as kerk, ons as gemeente, ons as die gesin van die Here Jesus, is die beskermers van daardie waarheid. En ongelukkig in die gedeeltetjies wat ons gelees het in Timoteus en oral, is daar ook maar valse leraars wat inkom en valse leraars vernietig. Valse leraars vernietig die kerk. Valse leraars vernietig die huisgesin, net soos leens die wêreld vernietig en moord en doodslag veroorsaak, net so veroorsaak leens in die kerk ook maar verwydering en die dood van gemeentes en gemeenskappe. En ons as Christene, as die kinders van die Here, as sy huisgesin, kan nie bekostig om toe te gee aan die leen. Vriende, so wat ook al in ons lewens gebeur, ons mag nie leens hê vir mekaar nie.
ons mag nie alleen lewe nie. Baie mense leef alleen. Hulle probeer voorgee wat hulle nie is nie. Hulle probeer ideeën skep oor hulle welvaart, oor hulle opleiding, oor hulle kennis, oor hulle insig en wysheid wat nie bestaan nie. Dit hoort nie in die kerk van die Here nie. Daar's mense wat leens in leens lewe oor die stand van hulle huwelike, die stand van hulle huisgesinne. Ons kan nie dit toelaat in die kerk van die Here nie. En dan is daar ongelukkig ook leraars en mense wat leiding neem in die kerk wat leens versprei, populistiese idees versprei terwyl hulle van hulle eie voordeel, hulle eie sakke, hulle eie rykdom, hulle eie mag en hulle eie bekendheid. Dit is ook onaanvaarbaar. Jesus het gekom om te lei, om mense se voete te was, om 'n dienskneg te wees, om 'n slaaf te wees, soos ons ook. Ons kan nie beter wees as Jesus nie. Leiers in die kerk, evangeliedienaars, is ongelukkig diensknegte van God, mense wat ander mense se voete behoort te was. Dit is die waarheid van Jesus. Die kerk is 'n dienende kerk. En dis die krag van die kerk. En dis hoe dit moet wees, vriende. Kom ons wees waarheidsmense. In ons lewe, in ons gesinne, in ons optrede, kom ons wees waarheidsmense in die kerk. As ons dominees moet waarheidsdominees wees, ons moet waarheidsleiers wees in die kerk, want die waarheid het krag. Die waarheid kan die wêreld inneem en die wêreld oorneem en die wêreld inbring in Jesus se huisgesin. Mag die Here vir ons help om waarheidsmense te wees, om waarheidsouers te wees, om waarheidsvriende te wees, om waarheidshuweliksmaats te wees. Amen. Kom, laat ons dank. Hemelse Vader, ons weet dat leuns vernietig en ons kan nie met die leuen saamleef nie, Here. Die leuen is geen vriend nie. En help ons om die waarheid te leef, al is dit hoe moeilik, al is dit hoe swaar, al is dit hoe pynlik, Here. Ons bid dat die waarheid deel sal wees van ons lewe, van ons kerke, van ons gemeenskappe, van ons gesinne. En ons vra dat U vir ons help, deur die Gees, die in Jesus naam vra ons dit. Amen.